Hallo en welkom by vandag se video. In hierdie video gaan ons ondersoek waarom dokumentasie noodsaaklik is tydens onderrigervaring, om jou te help om jou vordering na te spoor, oor jou praktyk te besin en effektief aan assesseringsvereistes te voldoen. Sleuteldokumente in die onderrigervaring sluit in administratiewe logboeke, te 101, te 102, vir bywoning en skoolbetrokkenheid, diensleer en waarnemingslogboeke, te 105, te 106. Om oor leerderinteraksies te besin, die onderriglogboek, te 107, vir lesbeplanning en aanbieding, die reflektiewe logboek, te 108, vir kritiese selfevaluering en die portefeulje van bewyse, POE, wat alle vereiste take en dokumentasie saamstel. Behoorlike voltooiing van hierdie dokumente verseker deursigtigheid en ondersteun akkurate, effektiewe assessering. Dankie dat jy ons video oor die belangrikheid van dokumentasie tydens onderrigervaring gekyk het. Akkurate en deeglike rekords is die sleutel tot verantwoordbaarheid en help om 'n reflektiewe en ingeligte onderrigpraktyk te ondersteun. Ons waardeer jou tyd en hoop jy het dit nuttig gevind.